Goeiemôre. Dit is maandagoggend 17 Junie 2024 en ek groet julle hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En gister was 16 Junie gewees en in 1976, 16 Junie 1976 was die Soweto-opstande en dit is eintlik waarvoor hierdie dag bekend is. En ons weet dat hulle deesdae noem hulle dit jeugdag. Dit was gister en gevolglik is daar vandag 'n afdag vir almal as gevolg van die Soweto-opstande in 1976. Maar ek gaan nie vanoggend te veel in diepte daarin nie. Ek wil 'n paar ander sake vanoggend vinnig met julle deurdraf en dat ons net op hoogte is hier by die aanvang van die week. Nou in die eerste plek baie dankie ook vir almal wat my daagliks ondersteun, wat kyk. Ek het verlede week ek onder andere gepraat rondom die situasie in Amerika en ek het terugvoer gekry baie positief daarvan persone in Amerika en hierdie persoon sê ek bly al baie lank in Amerika. As ek kon teruggaan na Suid-Afrika, is ek môre daar. Ek is in die polisie hier en kan juis julle verseker, dit is nie maanskyn en rose nie. Luister wat Wynand sê. En dan 'n paar ander wat ook soortgelyke kommentaar daar lewer, waarby ek nie op hierdie stadium heeltemal gaan stil staan nie. Die volgende ding wat die afgelope paar dae hoog op die agenda lê, is natuurlik die regering van nasionale eenheid wat hier aangegaan is in Suid-Afrika. En ons sien dan ook dat Ramaphosa word geherkies as die president van Suid-Afrika. En dit laat ons natuurlik met 'n paar vrae oor hoe lyk die paadjie vorentoe. Gaan ons nou vrede en voorspoed geniet? Hierdie foto was op die voorblad van die Burger. En 'n mens kan maar net wonder, hoe gaan hulle verskille hanteer? Nou ja, ons sien die ANC en die DA. Daar sien ons 'n foto van die tyd toe die Lady R Simonstad hawe besoek het. En die verskille wat daar bestaan, die DA wat oorleun na die weste, die ANC wat oorleun na die ooste, die Rusland-Oekraïne storie, hoe gaan hulle dit hanteer? Gaan hulle neutraliteit handhaaf of dit probeer handhaaf? Die Israel-Palestynse kwessie, ons weet dat die DA is pro-Israel en dat die ANC is die pro die Palestynë en dis ook die mense wat verantwoordelik is vir die aanklagte teen Israel oor volksmoorde daar in die internasionale hof in Den Haag. Hoe gaan hulle BEE hanteer? Want ons het al baie gehoor van oproepe dat BEE gestaak moet word ter wille van die oorlewing van die land. Hoe gaan die grondkwessies aangespreek word, die onteieninge, die skolewet, die Bella-wet, hoe gaan dit uitspeel? En dan die nasionale gesondheidsorg, waarna ons ook in dieselfde proses moet kyk. En dan is daar legio ander tipe van probleme wat ons met vrae dan laat oor hoe gaan hierdie regering van nasionale eenheid dit hanteer. Gisteroggend het ek in die rapport gesien dat John Steenhuisen gaan blykbaar 'n baie senior kabinetsposisie bekom. Ons sal maar moet wag en sien wat daar gebeur. Ek merk ook op dat daar talle mense is wat voel dat die DA eintlik hulle verraai het in 'n sekere sin van die woord. Die feit dat hulle nou saam met die ANC beweeg. Maar ek dink dat die DA intern die hardcore leierskorps van die DA waarskynlik glo
hulle kan meer reg kry binne in 'n regering van nasionale eenheid as daar buite. Maar onthou, ons het al een gehad tussen die nasionale party en die ANC hier in 94 en ons weet dat dit op die ou end nie uitgewerk het soos wat almal dit beplan het nie. Dan sien ons dat die UAT, die UDM, ATM, EFF, al Jamaa en die PAC 'n verklaring uitgereik het waarin hulle die ANC waarsku dat hulle die gevolge sal moet dra vir hulle samewerking met die DA. So ons kan verwag dat dinge nie altyd gaan uitspeel soos wat ons dit verwag nie, of die mense dit verwag nie, en dat daar 'n klomp goed kan gebeur. Nou reg, ons sal moet wag en kyk. Ons weet daar is addisionele polisie-eenhede na Natal ontplooi, waar daar groot ongelukkigheid onder die MK-party bestaan, want hulle het 45% van die stemme gekry, en hulle is nie in die Natalse wetgewer in leiersrolle aangestel nie. So daar kan enigiets uitkom, en ek is bewus dat baie senior inligtings- en polisieoffisiere laat Sondag aand, of althans skies tog Saterdag aand, laat Saterdag aand na Durban vertrek het. Nou, op die ou einde van die dag, as daar geweld sou uitbreek, moet ons net onthou, laas was daar 'n onwilligheid vanaf die polisiekant om op te tree, en die vraag bly staan, gaan die feit dat al hierdie mense soontoe geskuif is enigsins 'n verskil maak? Dan gister, die 16de, was daar 'n vredesberaad, 'n eensydige vredesberaad in Switserland gehou, waar oor 100 lande bymekaar kom, of verteenwoordigers van daai lande. Dis gereël deur Zelensky, die president van Oekraïne, maar die opponerende mag, Rusland, is nie uitgenooi na hierdie konferensie toe nie. En China is ook nie uitgenooi nie, en China is natuurlik Rusland se grootste bondgenoot. En 'n mens, en ek het al in die verlede gespekuleer oor hoekom dit so is. Ek dink hulle wil hê dat daardie 100 lande moet saamstem, dat hulle eintlik vir Rusland op terme plaas, en in die proses dan regverdiging kry vir 'n groter NAVO-inmenging in Oekraïne. Ek dink dit is meer hoekom hulle dit doen, sonder die teenwoordigheid van Rusland. Ons weet egter dat Vladimir Putin van Rusland het sy eie vredesvoorwaardes uitgereik, en 'n dag voor die beraad in Switserland, of dan die vredesberaad in Switserland, het hy dit uitgereik, en dis natuurlik met minagting verwerp. Ons sien dat Lloyd Austin het reg gesê dat Rusland is nie in die posisie om terme te dikteer nie, en dit terwyl Rusland die land is wat besig is om te wen. So, ons kan verwag dat daar 'n paar dinge daar gaan uitspring. Ek wil saam met julle deur die volgende net gaan, en Putin aan die Weste: accept peace proposal or face the consequences of war. Dit word gesê, dan sien ons dat Zelensky het hierdie offer van Putin, van Rusland, het hy verwerp, en ons sien dan ook Jens Stoltenberg van NAVO, wat ook gesê het, dit is onaanvaarbaar, en Lloyd Austin, die Secretary of Defense daar in Amerika, wat gesê het, Rusland is nie in die posisie om te dikteer nie. Dan sien ons daarso dat daar is al, of is besig, NAVO, met sekere voorbereiding, 300,000 troepe, is op die grense saamgetrek, daar in Roemenië, seker Poland ook,
en ons weet hulle wil mense in Moldova neersit, alhoewel dit Moldova daarteen gekant is, maar ons sal sien oor die volgende klompie dae. Dan professor John Mearsheimer, hoogs ingeligte wêreldkenner, hy sê dan ook dat Europa is doomed. Dis die einde van Europa. En dan koppel hy dit natuurlik, indien hierdie oorlog verder daar sou eskaleer, dan gaan ons in 'n situasie sit waar Europa doomed is. En hy gee sy redes oor hoekom hy dit sê. Nou 'n interessante opmerking word gemaak deur kolonel Richard Black, afgetrede Amerikaanse inligtingspersoon en betrokke in die weermag gewees, en dan sê hy ook daar dat NAVO is besig om voor te berei vir 'n nuclear strike op Rusland, 'n kernaanval op Rusland, en voeg hy by, Rusland weet dit. Sy eie woorde, NATO is preparing for a nuclear strike on Russia, and Russia knows it. En hy maak 'n groot deel van sy afleidings op iets wat ek ook vroeër gesê het, in die sin van die vroeë interkontinentale ballistiese waarskuwingsradarstelsels van Rusland, wat nou stelselmatig aangeval word deur Oekraïne se drones. En die vraag wat die Russe waarskynlik vra is, wil Amerika ons aanval en ons blind maak sodat ons nie hulle missiele as vroeë waarskuwing kan identifiseer nie, of wat is hier aan die gang? Dit word verder veroorsaak deur die F-16's wat nuclear capable is, soos hulle sê, wat kernwapens kan dra, nou ook gereed is om na Oekraïne ontplooi te word. So eers word die radarstelsels, kom ons sê die radarstelsels wat hoog die lug en ruimte inkyk om vir Rusland te waarsku teen moontlike interkontinentale kernmissiele van Amerika se kant af. Dit moet genoeg waarskuwing bied dat hulle kan reageer. Nou die Amerikaners het ook so 'n stelsel wat hulle gebruik om Russiese ballistiese missiele mee op te spoor. Behalwe dan die een doen dit uit die ruimte uit en Rusland doen dit met hulle grondvaste radarstelsels. Nou, dit ontlok dus onmiddellik die vraag van 'n kernoorlog moontlikheid. Dan sien ons daar ook dat NAVO is besig om voor te berei hulle F-35 vegters en dan ook die Verenigde State se kernarsenaal om dit 'n bietjie op te jack. Dis asof daar 'n voorbereiding besig is om plaas te vind, en dit terwyl ons gewone mense maar net voortgaan met ons lewens, en die gewone mense in Europa en in Amerika en in Rusland geen besef het van hoe naby die wêreld tans aan kernoorlog is nie. Dan die volgende ene is Oekraïne nou gereed om in 'n kernoorlog betrokke te raak. Ons praat van taktiese kernwapens, en 'n mens kan maar net daaroor wonder oor hoe dit uiteindelik gaan uitspeel. Nou ja. Dan kolonel Douglas McGregor sê, ongelukkig is dit wat besig is om plaas te vind, the bitter truth of wat aangaan in die wêreld tans. Hy self is 'n politieke ontleder en was al 'n raadgewer van voormalige presidente in Amerika, en hy en kolonel Richard Black spel dit, en dan professor Mearsheimer spel dit baie mooi uit oor hoe hierdie stappe van eskalasie plaasgevind het tot die punt waar ons tans verkeer, en dit is dat oorlog waarskynlik onafwendbaar
in Europa gaan wees. Die implikasies wat dit inhou vir ons is natuurlik verrykend. Ek het al baie oor die implikasies gepraat, ek gaan nie nou weer daaroor praat nie, maar dink 'n bietjie mooi oor wat ek nou vir julle gewys het, wat julle self kan gaan kyk as julle wil, self kan gaan luister as julle wil, oor waar staan ons tans ten opsigte van oorlog. En ons, hier in Suid-Afrika, gaan beslis die impak van 'n oorlog voel, veral as dit 'n kernoorlog is en in die proses word die groot dele van Europa vernietig en Amerika en Rusland gaan ook deurloop onder kernwapens. Dit is eintlik skrikwekkend. En dan wil ek net stil staan waarmee ek elke dag afsluit, en dit is nou die genadetyd wenke wat ons gou vinnig mee gaan deurdraf. Skuilings is vir oggend ons onderwerpie daarso. Karavane, tente. Jy moet iets hê om jouself teen die elemente te beskerm. Seile en 'n tou kan werk. Jy kan byvoorbeeld 'n seil aan die grond se kant of 'n boom vasmaak en hom jy halfpad oor die kag trek en jy het nog steeds skuiling teen die son en skuiling teen reën, want koue en reën is 'n moeilike ene. Dit gaan baie mense baie swaar laat lewe, en alhoewel ons sê ons mense gaan nie vir baie lank so moet bly nie, moet ons aanvanklik tog voorberei en gereed wees om dit te kan doen. Dan praat ons daarvan 'n energiebron vir lig, met ander woorde flitsse, batterye, lampies, parafienlampe, enige vorm van energie wat jy nodig gaan hê om lig mee te maak. Jou gasstoofie, potte, rooster. Party ouens gaan net 'n vuur maak, maar hy wil braai, so jy het 'n rooster van soorte nodig. En dan moet jy natuurlik jou skottelgoed kan was. Ons het destyds in die weermag gesien dat die vinnigste hoe die hele basis siek raak is wanneer skottelgoed nie behoorlik met seep en warm water gewas word nie. So daar moet voorbereiding daarvoor wees, anders gaan ons swaar kry. Ek het al gesien destyds, baie ouens het 'n plastiek sakkie gevat, dan trek hulle hom bo oor hul diksie as hulle in die veld is, dan skep hulle die kos basies binne in die diksie wat uitgevoer is dan met die plastiek sakkie, en as hy klaar is, dan trek hy net die plastiek sakkie af en die diksie is nog skoon. Allerhande planne wat 'n mens moet maak of probeer maak. Seep, vatdoeke, afdroogdoeke, en onthou muskietnette, jou matras, slaapsak, kussing en 'n kombers. En ons weet, daar is baie mense wat nie die vermoë het om dit by mekaar te sit nie, maar dit is wenke wat ons gee, sodat ons juist kan kyk wie wat by mekaar kan kry op die ou einde van die dag. Ons moet so gereed as moontlik wees onder die omstandighede. En dan sluit ek af met die gedagte van any fool can be uncomfortable in the veld, uncomfortable in the situation in which you are. Nou, hierdie ding is deur een van my spesmagte instrukteurs destyds gesê, dat terwyl ons 'n oefening gedoen het, en ons deur 'n rivier gegaan het, en alles is nat, en ons loopgrawe gegrawe, en ons het in die loopgrawe gelê, en koud kry en bewe, en toe het hierdie instrukteur so op die rand van die loopgraaf kom staan, en hy het vir my gekyk, en hy het 'n glas whisky in sy hand gehad, en toe sê ek vir hom, dis daarom lekker nie. Toe sê hy, sir, any fool can be uncomfortable in the veld. Dit is van toepassing op ons situasie, of dit nou in die veld is, of dit in 'n dorp is, waar daar nie fasiliteite, geriewe en so voort bestaan nie, moet jy poog om die lewe vir jouself so maklik en gerieflik as moontlik te maak. Nou daar is ons nou klaar, vanoggend was my praatjie 'n bietjie langer as gewoonlik, maar dan, dit is die 17de, meeste van julle is waarskynlik by die huis vandag, so julle kan dit maar luister, en onthou, om jou kondensmelk koffie betyds te druk, moet dit nie afskeep nie, versprei hierdie boodskap, druk die kennisgewingsklokkie,
Sorg dat jy aansluit en raak deel van 'n groter gemeenskap. Ek is môreoggend stiptelik terug by julle. Mooi loop, geniet die dag.